Hi, welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 3, ons laaste les van die derde kwartaal 2020. En ons opskrif is 'n geloofsprong vir Christus. Die geheueteks van hierdie week is uit Filippense 2 vers 5 tot 7. En ons lees uit die Nuwe Afrikaanse Bybel en dit lees soos volg. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waarin hy hom moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die voorreg om die lesse saam te bestudeer en te bespreek. Seën ons hierin, Heer, ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Om die majesteit van die hemel prys te gee, om engele wat jou aanbid en die samesyn met die Vader agter te laat, wat 'n groot opoffering om te maak. Tog het Jesus na hierdie wêreld van lyding en dood gekom, ten einde die Vader se liefdevolle karakter te openbaar, ook om die hart van die mens terug te wen en om ons vry te koop. Ons lees in die Koning van die Eeue, bladsy 131, die prys wat vir ons verlossing betaal is, sal nooit tot ons deurdring nie. Eers wanneer die verloste saam met die verlosser voor die troon van God staan, sal ons het besef. Op daardie oomblik, met die majesteit van ons ewige tuiste, waar die sintuie oorval en meevoer, sal ons onthou, dat Jesus al hierdie dinge terwille van ons agterwee gelaat het. En dat hy nie net hemelhowe as 'n ontheemde verlaat het nie, maar dat hy boonop bereid was om die gevare van so 'n sending te trotseer. Die moontlikheid van mislukking en ewige verlies. Dan sal ons ons krone afhaal en aan sy voete neerwerp en 'n lied aanhef wat ons in Openbaring 5 vers 12 kry. Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag, die rykdom, wysheid, die sterkte, die eer, die heerlikheid en lof. Die prys wat Jesus vir ons verlossing betaal het, is onberekenbaar groot. Om op die heiland se leiding te reageer en sy voorskrifte te gehoorsaam en om by hom aan te sluit en terwille van die koninkryk uit te reik na diegene wat besig is om verlore te gaan, vereis opoffering. Hoewel ons opoffering in geensins met syne vergelyk kan word nie, verg sielredding 'n geloofsprong. Dit was 'n geloofsprong vir Christus en dis vir ons 'n geloofsprong. Dit neem ons uit ons gemaksone, die onbekende in. Soms vra die Here ons om opofferings te maak. Tog is die vreugde wat hy ons beloof veel groter as daardie opofferings. Sondag se opskrif is Jesus se selfopofferende liefde. En het vat ons na die geheueteks Filippense 2 vers 5 tot by vers 11 en hulle vra ons moet dit lees. Kom ons lees dit Filippense 2 vers 5 tot 11. En ek lees uit die ou vertaling want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in gedagte gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en op die aarde en van die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Nou ek het nou uit die ou vertaling uit gelees, maar die nuwe vertaling vers 6 die Nuwe Afrikaanse Bybel stel dit soveel duideliker. Hy wat in die gestalte van God was. Wat beteken dit?
dat Jesus in die gestalte van God was. Ons lees in Johannes 1 vers 1 sê dat in die begin was die woord. Die woord was bij God en die woord was God. En daar is ander mense wat sê, nee, die woord was een God. Waar moet ek kom? En hulle redeneer, hulle redenasie is van so'n aard, dat hulle in die Bijbel probeer plekke kry, wat wys dat Jesus nie gelijk met God was, met die Vader nie. Dat Jesus nie God is nie, of was nie. Maar hierdie gedeelte, vooral in die Afrikaans, wat baie naby aan die oorspronklike taal is, stel het toch so mooi in die nuwe Afrikaanse Bijbel. Dit sê hy wat in die gestalte van God was. En wat betekent om die gestalte van iemand te wees? Daar is toch een eenheid daarin beskryf, wat betekent wat dieselfde is. Want kyk wat sê die volgende gedeelte. Het sy bestaan op God gelijke wijze. Die beskou is iets waarin hy moes vastklem. So die eerste ding wat ons moet begryp is, dat Jesus was in die gestalte van God. Die woord was God self. Hy is sy bestaan op God gelijke wijze. Hy was gelijk met God. Alle dinge het deur hom ontstaan. Sonder hom het niks ontstaan wat ontstaan het nie. Sienlik of onsienlik. In hom hou alles stand. Jesus, die oorsprong van lewe. Hy het nie lewe gekry nie. Ons lees in die gees van profesie, die koning van die oeblad, sê 530, sê, in Christus is lewe, die oorspronkelike soort, eerstehands en nie lewe, uit ander lewe nie, van ewigheid af, soos die Vader, bestaan Jesus. En dit wat die Vader is, dit is wat Jesus was, in dieselfde gestalte. Die Engelse Bijbel sê substance, in sekere vertalings. Nou om te dink dat Jesus het dit nie beskou as iets waarin hy moes vastklou nie. En die volheid van hierdie gedachte sal ons seker tot in ewigheid nog studeer. Dat hy sy God gelyke bestaan nie beskou het as iets waarin hy moes vasthou nie. Word hy verloor nie. Want die duivel is net die teenoorgestelde. Hy wil hoor klim, reg? Hy wil homself gelykstel met die Allerhoogste. Hy wil sit op die berg van samenkomst, bo die sterre van God. Hy wil hoor gaan en hoor gaan. Daar dieselfde gesindheid is in die wereld en in die mens vandag. Want wie van ons, wat jou leven lang hard gewerk het, op einde van dag is jy CEO van een besigheid, en nou sê jy, okay, ek sal die CEO posisie verlaat, vrijwilliglik, my salaris opgee, my huis opgee, en ek en my vrou, my kinders, sal leven op die salaris van iemand wat die kantore skoonmaak, en ons sal begin kantore skoonmaak, ek sal die kantore skoonmaak. Dit is ongehoord. Dat is een program waar baas dit gedoen is vir kort rukkie, om te ervaar wat hulle mense ervaar, maar ek praat van totaal opgee, want dit is wat Jesus gedoen het. En dit is wat hy opgegee het, sy God gelijke bestaan, om in die vorm van God te wees. En nie net vorm nie, in die gestalte van God te wees, sy God gelijke bestaan, het hy opgegee, nie net vir 33,5 jaar nie, nie net vir 3,5 jaar nie, maar vir ewig. Elders sê die geest van profesie, kan nou daar precies waar nie. Praat van hierdie offer wat Jesus gegee het, waar die merke van die spykers in sy hande, sy voete, sal vir ewig daar wees. Hy sal vlees en been wees, vir ewig, om te toon die groot prys wat betaal moes word vir die mens as gevolg van rebelsheid, opstand teen God. En daarvoor sal die kwaad nie een tweede keer opstaan nie. Nou, ons wil graag in die hemel kom. Ons wil wegkom van hierdie wereld af met hierdie warme son, hierdie koue winters, die moeite om te gaan werk, en jou geld te verdien, en maak ander mense ryk, en die gesukkel op die aarde, om daar maar die ewigheid in te kan gaan. Wanneer Jesus ons kom haal, gaan ons na die beloofde stad toe, die strate van goud, die atmosfeer van die hemel, ewige vreugde. Nou, hoe groot die begeerte ooit kan wees vir dit? Vermenigvuldig dit met 1 miljoen groter begeerte, wat Jesus gehad het, om die mens te verlos. En dit is sy beweegrede gewees, hoekom hy sy Godgelyke bestaan nie beskou het, as iets waarin hy moes vasthou nie. Maar het onself ontledig. En die vertaling praat, die koniese Grieks,
die uitdrukking wat daar gebruik word, het is soos uit homself leeg getap, uit afgestap. En hy wat die lewe gee, wat die oorsprong van lewe is, het self geskape wese geword. Nou het hy net 'n aartsengel geword, was het al reeds so reeds skuif gewees, maar hy selfs mens geword, en nie in Adam se gestalte nie, maar 4000 jaar nadat die mens al verniel is deur die sonde. Het hy babietjie gebore geword. Mens geword. En hy het nie die hemel opgegee nie. Maar selfs, die gewe lewer self, het sy eie lewe minder geag as vir een van my. Wat 'n groot opoffering. Die vraag hier onder by Sondag. Wanneer laas moes jy die eie erkruisig sodat Christus eerste kan kom? Let op jou antwoord, wat sê dit vir jou oor jou wandel met God? Nou is Jesus soveel opgegee vir ons. Hoe kon ons nie opgee vir hom nie? Want die beloftes wat hy vir ons voorhou, as ons hom volg, en dit is nie moeilik nie. Het is nie moeilik om hom lief te hê nie. Hy maak het vir ons makkelijk. Maar kyk wat het hy alles vir ons gedoen. Broers en sisters, antwoord, saam wat ons die vraag onder by ons YouTube-blad, ons Facebook-blad. Baie dankie vir die antwoord, ek het al baie geleer, baie interessante vraag gekry, en ons waardeer het baie. Jy sal al die skakels daaronder kry, waar jy vraag kan antwoord. Kom ons beweeg na maandag toe, die oproep tot oorgawe. Nou, hulle vraag ons op Matteus 4, vers 18 tot 20 lees. Matteus 4, vers 18 tot 20. En het praat hierso van Petrus en Johannes. En die vraag is, waarom, denk jy, was Petrus en Johannes bereid om hulle so radikaal tot Christus te verbind? Wat er aanduiding het ons dat Jesus hulle hier tot een hoër doel as vis van geroep het? Nou, een visserman, sy beroep is nie ietsie minderwaardig nie. Geen werk waarvoor een mens hard werk en je geld verdien, is minderwaardig nie. Maar dit het toch aan basis net te doen met tydelike dinge wat u op aarde aangaan. Maar dit waartoe Christus hulle geroep het, het te doen met die ewigheid. En daarom, denk ek, praat die lesie so van een hoër doel. Wat te doen het met die ewigheid, om mense te vang, nie visse. Ons gaan opeet en dit gaan in elk geval tot niet nie. Maar mense te vang, wat gaan bly tot in ewigheid. Mense waarvoor Jesus, vir wie Jesus alles verlaat het en alles opgegeet. En as ons gaan kyk na wat hier gebeur het, Jesus gaan na hulle toe en hy sê vir hulle, kom, volg my, ek sal julle vissers van mense maak. En hulle los het alles. En hierdie was 'n familie besig het geweest. Hulle los alles en hulle volg Jesus. En dit was alles my snaaks geweest. Gewonder, hoe los hulle net alles? Het hulle iets gesien in Jesus, was hy baie aantrekkelijk geweest. Die lesie gee baie moeilikhede waar het kan wees, maar soos wat ek die Bybel gestudeerd het, het ek later gesien dat hulle het alreeds van Jesus geweet, een paar jaar al, van Jesus geweet, van sy wonderwerk en van sy bediening. En so toe hy hulle roep, was die begeerte alreeds in hulle harte geweest om sy disciples te wees, dat hy hulle meester moet wees. Maar die lesie sê hierso, die rede waarom hulle visserskuite en hulle beroep verlaat het, waarom hulle die bekende terwille van Jesus vir die onbekende vryheid, het was omdat hulle die roeping tot hoër strewe kon aanvoel. En hulle het besef dat hulle word geroep vir 'n baie belangrike werk. Nie dat vissermanne se werk nie belangrik is nie. Soos ek reeds gesê het, waarvoor hulle geroep is, is te doen met die ewigheid. En daar roep die Here vir u. Miskien roep hy u nie om evangelist te word, u werk te los nie, maar hy roep u. Die lesie sê hierso, die doel waartoe hy jou wel roep, elkeen van ons, is echter ook buitengewoon om van sy liefde en waarheid te getuig en so sy naam te verheerlik. En dis elkeen van ons se taak om Jesus se naam te verheerlik. Die Here roep van Matteus, 'n tollenaar, en hierdie tollenaar, natuurlijk tollenaars, was Jode geweest wat vir die Romeine geld ingesamel het, om hulle self te verryk. En hulle was gehaat geweest onder die Jode, as hulle in die Joodse hof was, een getuienis wil gebring het, hulle het nie eens aan hulle getuienis, het geen gewig gedra nie, rare gehate mense, en hier kom Jesus, hierdie meester, hierdie rabbi, en hy sê vir hom, vir hierdie tollenaar, volg my, hy het ook al gehoor van Jesus, geweet van Jesus, maar Jesus het hom gekies, ten spyte van wat die ander mense van hom gedink het.
die veroordeel van ander. En betekent dat weer die grootste oordeel komt van onszelf af. En ons voelen onszelf niet waardig om werkers vir die Here te wees nie, om te getuig nie. Maar wat die Here deur ons en in ons kan vermag, is dinge waar ons nog nie eens aan gedink het nie. Ek het nooit gedink het dat ek voor mense sou kan staan en kan praat nie, wat of van Bybelstudies gee. Ek was swak geweest in mondelings op school. Maar deur Christus is ek tot alles in staat. Die vraag hieronder, denk net aan al die opofferings wat volgelinge van Jesus soms moes maak. Hoekom is het op die lange duur altyd die moeite werd? Wel, ons doen het vir ewigheid. Enig het ons hier so opgee, opoffer, is eintlik die opoffering wat ons word erfgename van alles. Amen. Wel, dinsdag, woensdag en donderdag gaan leraar Kruik vir ons aanbied. En leraar, baie welkom, baie dankie, dat leraar bereid is om vir ons te help met hierdie lesies. Ons gee nou oor aan leraar. Dankie. Dankie David vir die voorreg. Dit is goed om saam met julle hier te wees, geseënde Sabbat aan almal. Om met dinsdag te begin, Paulus, God se gekose werktuig, en dit is 'n baie oulike lesie wat ons hier so leer. En het sê so aan die begin van die les, met Paulus se bekering het sy lewe totale omwenteling ondergaan. Net soos ons in kan. Jesus het hom 'n splinte nuwe toekoms gegee, net soos ons ook kan kry, en soos ek in my persoonlike lewe ervaar het. Hy het Paulus uit sy gemakzone geneem, en het hom die soort ervaring gegee, wat hy nooit te wagte was nie. En was het nie hierdie Paulus, wat 80% van die Nuwe Testament geskryf het, wat wêreldgeskiedenis verander het, op 'n groot mate. Nou die eerste vraag op die dag daar sê lees Handelinge 9 vers 3 tot 6 en vers 10 tot 20, hoe blyk dit uit hierdie verse dat Jesus 'n hoër Godgegewe doel met Paulus se lewe gehad het. En hierdie is in Handelinge nou, terwyl Paulus die vyand van Jesus was, was hy toegewyd. Hy was eerlik en hy was 'n disipel. Maar al wat die Here moes doen, hy moes vir Paulus herfokus het, en dis wat Jesus gedoen het op die Emmauspad. Hierdie was 'n rowwe man, maar hy was toegewyd gewees aan iets, en die Here kan toewyding gebruik. Hy het die liefde van Jesus gesien en hy het toegewyd geword. So, ons kan ook sien, Jesus kies dikwels soorte manne wat redelik grof is en wat ons dink nie die regte persoon is nie. Hy het die besetenis benader, hy het die Samaritaanse vrou benader, hy het 'n prostituut, 'n tollenaar, en Galileese vissermanne, almal rowwe manne. Nou, dis nie te sê dat jy rof moet wees om die werk van die Here te doen nie. Jy kan ook verfynd wees, maar die Here kies vir enige iemand wat bereidwillig is om sy werk te doen. En dit is wat so wonderlik is. Oor die wonderbaarlike dinge wat Jesus vir hulle gedoen het, kon hulle beslis nie stil bly nie. Hulle het vir Jesus so leer ken, en hulle wou net die goeie nuus vir die wêreld gegee het. Nou, dit sê die volgende vraag, sê vergelyk Handelinge 28 en 2 Timoteus 4, Paulus het sy hele lewe aan Christus en die overpooste verkondiging van die evangelie gewy, watter aanduiding het ons in hierdie skrifgedeeltes dat het wel die geval was? Tot op sy sterbed was Paulus toegewyd gewees. Hy was toegewyd gewees al voor hy Jesus ontmoet het.
En Jesus het hom herfokus en ons doel is evangelisasie. Soos het so mooi hier so in die les sê dit, net voor sy dood, doen hy ook een beroep aan Timotheus om evangelisasie werk te doen. Hoewel ons beroep hem dalk nie dramatisch soos Paulus is nie, roep die Heere ook vir jou en vir my om deel te neem aan die transformatie werk in die mens. Dit is transformatie werk binnen in ons en wat ons vir mense kan vertel. Wat is die waarheid? Daar is een waarheid en dit is die goeie nuus wat ons vir die wereld wil gee. Christelike geloof bly een krachtige getuienis dat God groot dinge kan vermag deur enigeen wat sy of haar lewe aan die werk van die Here toewy. Die Here vra nie, the Lord doesn't take call the qualified, he qualifies the called, soos hulle in Engels sê. En as u bereidwillig is, maak nie saak of jy nie voor mense wil opstaan en preek nie, en dat jy nie wil preek nie. Die Here sal jou gebruik op jou manier, al is het om DVD's vir mense te gee, een traktaat vir jou vriende of een weekal by die werk te gee. Die Here sal ons gebruik op hierdie methode. Nou, daar is nie een vraag op die einde van dinsdag in die Afrikaans nie, maar in die Engels is die vraag, wat het die Here jou geroep om te doen en is jy besig om het te doen? Ek weet, ek kry een vreugde in my lewe wanneer ek vir die Here werk, wanneer ek die regte dinge doen. Ek moet sê, as predikant het ek baie administratie werk en ook by Bybelstudies voorberei en beplanning en sulke dinge. En terwyl 'n mens daai dinge moet doen, verkies ek om op die pad te wees en met mense te praat en daai dinge. En as u die dinge van die Here doen, voel jy reg in jou gestel. Maak nie saak wat in jou lewe aangaan nie, jy voel net reg. Kom, ons kom by woensdag uit. En woensdag, wat liefde van ons vra. Ok, die liefde sit altyd om in handeling. Met ander woorde, dit word altyd uitgeleef. As u liefde vind oor iets, dan wil jy dit altyd vir ander mense vertel. As jy weet van 'n bargain by die winkels, of by 'n karrewinkel van mans, as jy dit so kan stel, dat 'n 300.000 rand se kar is maar net 30.000 rand, en jy kry 3 jaar, hoe sê jy, waarborg en al die dinge, en servicing en al die dinge, en die kar wat 300.000 rand is, splinter nie, maar hy gaan vir 30.000 rand, gaan jy nie al jou vriende gaan vertel, jy gaan eers vir jouself koop, maar jy gaan ook jou vriende vertel. As ons weet van 'n bargain in die winkel, sê ons nie vir ander mense. As ons weet van die waarheid, sê ons nie vir ander mense, kyk na hierdie, ons stuur graag daai ding aan op WhatsApp, as ons dink dat dit die waarheid is. En dit is die liefde, ons wil waarheid uitgee vir mekaar. Soos dit in 2 Korintiërs 5:14 sê, want die liefde van Christus dring ons. Ok, dis liefde wat vir ons dring. Nee, Jesus sê, jy moet. Nee, hy sê nie dit nie. Dit is die liefde van Jesus wat ons wil die evangelie aan ander verkondig. Dit sê in die middel van die les, die sal op hierdie woensdag, tweede laaste sin op die eerste paragraaf, Jesus vra nie net dat ons tyd, talente en besittings vir die evangelie opoffer nie, maar ook ons lewens. So, 'n vraag wat ek vir u wil gee is, wat is het om jou lewe op te offer? Is het om selfmoord te pleeg? Is het om absoluut alles vir die Here te doen? Of te verwag
dat jy 'n martelaar eendag moet wees. Ek dink nie, dit is dit nie. Ek dink wat die Here van ons verwag is, is my fokus dat ek het 'n werk, maar my fokus is dat ek werk, laat ek geld gaan verdien, laat ek hierdie en daai vir die Here kan doen. So wat is my fokus? Is dit om bote en alke vakanties en my pensioen so groot te maak, dat ek lekker kan aftree en huise te koop en dit en dat en die ander? Of is my fokus dat ek die werk van die Here wil doen? Nou, ek sê nie dat jy nie dit moet doen nie, maar waar lê die klem van jou fokus? So, dit sê, die eerste vraag vir die dag op Woensdag is, lees Johannes 21:15-19, wat 'n vraag het Jesus driemaal aan Petrus gestel, en wat was Petrus se respons telkens? Waarom het Jesus nou juist hierdie spesifieke vraag driemaal aan Petrus gestel? So, Petrus het natuurlijk driemaal vir Jesus ontken, en Jesus herbevestig vir Petrus driemaal. Reg voor die ander disippels bou Jesus weer vir Petrus se geloofssekerheid op. En so dit maak nie saak hoeveel keer dat jy die Here ontken het in jou lewe, die Here sal jou ophou, laat jy die werk van die Here kan doen, laat jy die evangelie aan ander kan gee. Die volgende vraag vir die dag is, lees Johannes 21:15-19, let die keer vooral op Jesus' respons, op Petrus' hernieuwde liefdesverklarings, wat het Jesus om aangesê om een respons nou op daardie liefde te doen. En ek het net drie woorde daar, doen die werk van die Here. Ok, so daar is een vraag op die einde, in die Engels, op die einde van die dag, ok, en die vraag is, dan gaan om in Engels sê, like Peter, have you ever denied the Lord? If so, what does the story, not only of Peter's denial, but also of Christ's words to Peter, here, say to you? Wat het vir my definitief sê, ek weet, ek self ontken Jesus dageliks, maar ek kan vergifnis vraag, ek kan begin minder doen die nonsens dinge wat ek wel doen, en ek kan beginne aanhou om die goeie nuus uit te deel vir ander mense. So as ons kyk na donderdag, ek moet vinnig beweeg, ek het net 5 minute per dag. So donderdag, liefde se oorgawe, en ek hou van wat die paragraafie wat het daar sê, aan die einde van die gesprek tussen Jesus en Petrus, sien een mens 2 mans wat saam overlangs loop, terwyl die water aanhoudend uitspoel en terugtrek, praat Jesus met Petrus oor die prys van disippelskap. Ok, Petrus moet weet wat een soort uitdagings en teestand hy te wachte kan wees, sien dat hy Jesus sy opdrag om sy lammes te laat wy wil uitvoer. Ek onthou toe ek in Engeland gebly het, ek in Engeland gebly vir 10 jaar, en net voor ek Engeland toe was, het ek weer die Bybel begin lees, maar ek was nie toegewyd aan die Here, ek het net die Bybel gelees en nie altyd mooi verstaan nie, maar gelees. En ek het aanhou lees en aanhou lees, en ek lees dat ek moet die werk van die Here doen. Maar ek lees ook dat ek moet toegewyd wees tot op, kom ek gebruik die woord martelaarskap, of tot die dood moet ek toegewyd wees. Ok, en ek sal dit bykie meer na nou verduidelik. Die eerste vraag vir die dag is, lees Johannes 21:18-19, wat het Jesus vir Petrus oor die prys van disippelskap gesê? Waarom dink jy het Jesus sulke onrusbarende dinge aan Petrus bekendgemaak, en dit aan die begin van sy bediening as evangelis? Net kyk dat alles recht loop hier, ja. Ok, my
antwoord wat ek daar wil gee is, bepaal die koste van discipleskap. Weet wat dalk met jou kan gebeur, dat jy nie kop gaan uittrek, omdat die koste eindelijk te hoog is. Jy het iets anders verwacht, jy het een Mercedes verwacht en een makkelijke leven. Nee wat, wanneer een mens waarheid praat, gaan dit dalk moeilik gaan, want nie allemaal wil waarheid hoor nie, hulle wil hulle, die eie ek spring uit, en die eie ek en die waarheid is teenstrijdig met mekaar. Nou, een vraag wat ek is, hoe verheerlik ons Jesus deur ons dood, en ons doen nie, ok? Ons verheerlik om deur een oprechte lewe te hê. Die vijand hou nie daarvan nie, en hy sal ons wil doodmaak, maar my doel is om die regte, die waarheid vir ander mense te gee, en in die waarheid te leef, dat mense dit in my kan sien, dat dit wel die waarheid is. Die daar is nog een vraag, lees 1 Johannes 3 vers 16 tot 18, wat is Johannes sy alternatief vir die idee dat liefde bloot van abstractie is? Wat beskou Johannes as die grootste opoffering wat er mens ter wille van die liefde kan maak? Nou, voor ons 1 Johannes lees, wil ek graag Johannes 3 vers 16 lees. Net gauw jy so vind in die Afrikaans, en ek ken hom nie uit my kop in die Afrikaans nie, julle ken hom, julle kan hom opsê, en verskoon my, 16, terwijl ek so verloren gaan, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo nie verloren mag gaan, maar die ewige lewe kan hê. En 1 Johannes 1 Johannes 3 vers 16 tot 18 sê, hieraan het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het, en ons behoort ons lewe vir ons broeders af te lê. Nou, ek wil gauw hierdie in Engels verduidelik wat ek hier probeer sê. Ons het Johannes 3 vers 16, wat sê dat Jesus sy lewe vir ons gegee het. En if you look at the 1 John 3 16, the 1 is almost like a I, okay? Nie die eie ek nie, maar ek, or the 1, or the I, John 3 vers 16, wat is Jesus het sy lewe vir ons opgegee, en ek gaan my lewe vir Jesus opgee. En ons kan ook kiezen vir Galasiërs 6 vers 9 onthou, wat sê in Engels, let us not stop doing good, but let us continue so that we can reap the benefits one day, my eie vertaling. So die eie, nie die eie ek nie, maar die ek, Johannes 3 vers 16 sê, gee my lewe op vir die Here. Weer eens, was daar nie een vraag op die einde van die Afrikaanse donderdag nie, maar in die Engels sê dat it's hard to grasp the idea of eternity when all we know is a tiny bit of time. But as well as you can, try to imagine eternal life and eternal good life better than anything we can have here, and thus why nothing here in this short spurt of time would be worth losing the promise of eternal life that we have in Jesus. Vir my so wil ek graag sê, as ek my prioriteite is, as my prioriteit is aard so goed is, ok, ja, ek het nodig om sekere dinge in die lewe te doen. Ek het nodig om my pensioen document terecht te kry, ek het nodig om my karse licentie te gaan betaal, en ek het nodig om my will en testament of die en die. So ek sê nie dat ons roekeloos moet wees nie, maar is dit my prioriteit om by die mall rond te loop? Of het ek een balans in die lewe? Ja, ek kan
hier en daar in die mall rondloop. Maar as dit my prioriteit is, dan is my prioriteit nie in balans nie. Is my balans gefokus na, ek dink, wat kan ek in hierdie mall kry, wat, hoe ek die werk van die Here kan klaarmaak? Of, so, wat is my fokus? David, dankie vir die geleentheid. Dit vat ons dan nou na Vrydag toe, en Vrydag het 4 vrae by vrae vir bespreking. Die eerste vraag is, wat is die hoofgedachte in die boogenoemde Ellen G. White aanhaling? Wat impak kan dit op jou getuienis vir Christus as ook jou gemeente sy evangelisatie pogings hê? Wel, is een baie interessante gedeelte, dit is lang, ek gaan nie alles lees nie, maar het is rarig waardig om te lees. Net die eerste gedeelte gaan nie een gedachte gee. Dit sê, diegene wat as geestelike toesighouers oor die gemeente aangestel is, diegene wat as geestelike toesighouers oor die gemeente aangestel is, behoort maniere te vind om aan elke lidmaat die geleentheid te bied om actief deel van die werk van die Here te wees. In die verlede is hierdie plig altyd dikwels versuim. Duidelike planne is nooit beraam of behoorlik uitgevoer vir die inspan van almal se talente in diens van God en die mens nie. Dit is eintlik baie, baie waar. Ons is hier veronderstel om die boodskap uit te dra, maar hoeveel efforts het ons daarin? Waaroor gaan die kerkrade? Gaan het oor evangelisatie? Of gaan het oor wat die tapijt ingesit moet word? Of hoeveel geld kom in? En die klas van goed. Nie dat die ding heeltemal onbelangrijk is nie, maar wat moet die hoofpunt wees van ons bestaan? Ons bedieninge, mansbediening, vrouwenbediening, enzovoorts. Die hoofidee, die doel moet wees, dat ons ons talente moet inspan tot evangelisatie, om hier die goeie nuus van die Here uit te dra. Vraag 2, hoe lyk ware liefde altyd wanneer dit uiting vind? Nou, dit is makkelijk, ons sien dit in Christus. Ware liefde gee altyd die self vir die ander. Nou, as ons dink aan vervalsing van die liefde, met ander woorde vorms van die liefde, wat eintlik niks met ware liefde te maak het nie, en as mense vergelyk die ware liefde met die nagemaakte liefdes van die wêreld, die nagemaakte liefdes van die wêreld, is altyd net om die eie ek te bevredig. Maar ware liefde is om myself laaste te stel en hierdie ander persoon of persone voor my te stel. En as ons gaan lees, geheetekst is ons nou Filippense 2 vanaf vers 5, maar as ons die verse gaan lees voor vers 5, om precies te wees vers 3 en 4 sê, moet nie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Vers 4, jylle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die anderse. En dit is die punt, en dan sê hy in vers 5, want hierdie gesindheid moet in jylle wees wat ook in Christus Jesus was. En dit is dan nou waar ons sien waar Jesus homself leegtap, hoe hy homself minder maak vir ons selfs tot die dood toe. Selfs tot die dood toe. Vraag 3, bespreek die volgende in klastyd, die opofferings wat mens al vir die Here gemaak het, en sluit hulle om hulle lewens te verloor. Wat leer een mens uit al hierdie verhale? Wel, dit is my wonderlik, soos ek die verhale lees, hierdie mense wat gemartel was en hulle lewens opgegeet, dat hulle dit doen en sterf op die in vure, maar terwyl hulle dit doen, dat hulle lofprysinge tot die Here sing. Want hulle weet, hulle verlossing is verseker. Prys die Here. En dan vraag 4, dink aan jou antwoord op die slotvraag op Sondagse les, oor die opoffering wat jy al vir Christus moes maak. Wat specifiek moes jy al prys gee? Waarom het jy dit gedoen? Was of is dit na jou mening die moeite werd? Hoe kan jy die aard van die aard en rede vir daardie opoffering aan in die Christen verduidelik? Wel, ek het korporatiewe wêreld gelos, medies en sovoorts om vir die Here te werk, en ek sit sonder medies, maar ek sal vir julle sê, die Here se medies, jy kry nie beter medies nie. Ek krijg hoor sukkel die mense met hulle eie medies, hulle goeie medies, maar ons is op die by die staatshospitaal, my vrou was baie siek gewees, en die Here het vir ons deure oopgemaak. Ek sal vir julle sê, eendag sal ek 'n getuienis gee daaroor, hoe die Here ons dra, want hy is mos my baas, ek werk mos nou vir hom, en sy mediese plan is die beste mediese plan wat jy kan kry. Natuurlijk moet ons ook bydra by die mediese plan, die gezondheidsplan, he. Jy weet waarvan ek praat, die koffie uitsluit en al die goeders, ja, ons het ook een verantwoordelikheid, maar
ja, die Heer is nog steeds getrouw. En ek kan hom met loof en prys. Ek het regtig niks opgegee nie. Inteendeel, ons dink ons moet dinge prys gee. Maar dit wat ons kry in plek daarvan is soveel meer. En nie net eendag in die hiernamaals nie, maar selfs nou in hierdie lewe kan ek alreeds die vrugte pluk en sien hoe die Here soos wat Jesus gesê het, een wat ma of pa of broer of suster van my opoffer, hy sal 100-voudig terugkry. En dit is so waar, dit is so waar. Broers en susters, baie dankie dat julle by ons aangesluit het vir die laaste les van die kwartaal. Ons sien uit om die nuwe kwartaal weer saam met julle lessies te bespreek. Ons wil u vra, druk asseblief die duimpje op knoppie, dat ons kan weet, u stel daaraan belang, los van ons kommentaar, antwoord die vraag onder, laat ons meer van u leer, u wat we graag een donatie wil gee, ons sal het baie waardeer, die besonderhede is ook hieronder. Sluit by ons aan, die registreer knoppie te druk, en al die skakels na ons Facebookblad, ons webtuiste enzovoorts, kan u hieronder vind. Voordat ons dat tot ziens sê, kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg om saam met die lesjes te kom bestudeer hierdie kwartaal. En Here, waar ons hierdie groot eer en voorreg het om vriende te maak vir u. En ons so baie geleerd in hierdie kwartaal, help dit het ons geleerd, ons sal toepas in ons levens. Help ons Here om ligte te wees in hierdie donker wereld. Ons pleit dit asseblief in Jesus' naam. Amen. Broers en susters, vriende, tot volgende week. Tot volgende kwartaal. Godsryke seën.